Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings tyd saam. Ons praat hierdie week oor die Heilige Gees se rol in my lewensverandering. Die Heilige Gees se krag, die Heilige Gees as helper in my lewe. Kom uit ons volgende 3201 kursus wat ons Sondae in 5:00 aanbied en ons het so 'n wonderlike tyd gehad waar ons vir mense gebid het vir 'n groter inwoning van die Heilige Gees in hulle lewe, 'n groter oorgee aan die Heilige Gees, dat hy hulle leer, dat hy hulle lei, dat hy my leer en my lei. Vandag se skrif 1 Johannes 2 vers 27, hy sê wat julle egter betref, die Gees waarmee hy julle gesalf het, bly in julle en julle het niemand anders nodig om julle te leer nie. Sy Gees leer julle alles en wat hy julle leer is die waarheid en geen leuen nie. Ja, soos hy julle geleer het, moet julle in die seën bly. 'N Groot onderwerp waaroor ons praat in die 201 kursus is die leuen teen die waarheid. Die duiwel werk met leuens. Hy sê vir jou goed soos jy's nie goed genoeg nie. Hy sê vir jou goed soos God kan jou nie vergewe nie. Hy sê vir jou goed soos jy gaan dit nooit maak nie, jy gaan nie hierdeur kom nie, jy gaan nie uitkom nie. Hy hou aan leuens, leuens en leuens vir jou vertel. Dan sê die skrif nou, maar die Heilige Gees praat en preek die waarheid binne in my en jou. Dit wat hy vir ons sê is die waarheid. En hy verbreek die leuen. Mens, die enigste manier hoe ek en jy aanhou teen die leuen beklei, is om 'n lewe vol van die Gees te hê. Want is die Gees van die waarheid. Jesus is die waarheid en die Heilige Gees is sy Gees en hy sê is die Gees van die waarheid. So as ek en jy in waarheid wil leef, as ek en jy die leuen wil oorwin in ons lewe, moet ek en jy die Heilige Gees verwelkom. En sê kom Heilige Gees, werk in my hart. Kom Heilige Gees, leer my, lei my. Soos wat ons praat die heel week en jy moet gehoorsaam wees. Jy moet luister na die Heilige Gees. Nie bedroef nie, nie blus nie. Jy moet luister na die Heilige Gees en gehoorsaam wees. Dis die Gees van waarheid. Ek wil vandag vir jou bid en vra dat die Here die Gees van waarheid in jou sal sit. Laat jy sy stem hoor, wie jy regtig is. Kind van God, geliefde, geroep, gesalf, geseënde. Laat jy die Gees se stem sal hoor, die Gees van waarheid se stem. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, baie dankie dat ons nie hierdie geveg alleen hoef te veg nie. Here, soveel keer is daar stemme in my kop wat my net afbreek, stemme in my kop wat my negatief maak, stemme in my kop wat my laat voel ek verloor en ek gaan nie hierdeur kom nie. Here, ek bid nou vir die stem van die Heilige Gees, die stem van waarheid. Waarheid wat vir my sê wie ek is in Christus. Waarheid wat vir my sê ek sal oorwin. Dankie daarvoor, Here. Dankie Heilige Gees. Praat, ek sal luister. Praat, ek sal gehoorsaam wees. Praat, Heilige Gees. Dankie daarvoor. Praat binne in elke persoon nou. Woorde van waarheid. Identiteit van Christus binne in elke luisteraar. In Jesus naam. Amen. Baie dankie liewe luisteraar. Luister na die stem van die Heilige Gees. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Tuff.